Goeiemôre Kaleidoskoop. Kersfees thuis wees. Baie welkom, ons hoop julle geniet hierdie diens saam met ons. Vandaag tree ons in en ons begin met ons Adventreeks. Wat is Advent? Dat is twee groot feeste. Advent is die groot feest voordat ons in Kersfees inbeweeg. Is die voorbereiding vir Kersfees. Net soos wat Lent voorbereiding is vir Paasfees. So is Advent die voorbereiding, zodat ons kan onthou, kan vier en kan gereed wees vir Kersfees. Ons is nou in daardie tyd. Nou wat beteken Advent? Min mense weet wat Advent beteken. Advent beteken letterlik, die tyd het nou aangebreek. Dit beteken, dit waarvoor jy so lang gewag het gekom, hoeveel kinders dink so oor Kersfees, at last, al die briefies wat ons geskryf het, al die skimpe wat ons van ma en pa gegooi het, dis nou die tyd, Kersfees is nabij. Advent beteken, die tyd vir iets belangriks het aangebreek. Nou, in die grendeltyd, in die lockdown, sal om vir jou te verduidelik wat Advent eintlik beteken. In die Grendel lockdown tyd onthou ek hoeveel mense goeders op teikel laat bestel het. Onthou jy dat jy kon nie rondry nie, jy kon nie gaan na die winkels toe gegaan het en so gekoop het soos wat jy altyd wou nie. Ek onthou my kinders, het bestel iets van teikel laat of maar iets waarvoor hulle al 'n jaar lank spaar. Mense, hulle het gesit soos ons klein hondjie en leer die gordyn loer vir die hek. Hulle wil net die teikelot bakkie sien daar aankom. En elke dag, mama wanneer kom hy, mama wanneer kom hy? En ons truis die koms van hierdie pakkie oor die internet en hy is nou afgelaai in George en hulle het hom opgetel. En dan kom hy nie en hy kom nie. En op een dag, toe stop daai oomie met sy grys bakkie daar voor ons huis. En dis min of meer wat Advent beteken, is die tyd het aangebreek, natuurlik, in 'n baie groter skaal, as wat dit daar was. Die tyd het aangebreek, dit is waar ons onsself begin. So in hierdie tyd van Advent, gaan ons deur 'n skrifstap, wat ons help en verstaan, wat is die geskenk, wat ons op Kersfees gekry het. Ons gaan kyk na profesie, in Jesaja. Jesaja kry 'n visioen en 'n woord van God af en hierdie woord bring hy vir Israel en hy deel met hulle die woord en hy praat oor die grootste geskenk wat die mensdom nog ooit gekry het op die heel eerste Kersfees van alle Kersfeeste. Ons gaan na daardie skrif kyk en ons gaan deur hierdie volgende paar weke elke dag by daardie skrif stil staan. Ons gaan daarna kyk en ons gaan daaruit leer. Is jy gereed? Kom ons begin saam lees. Net die eerste gedeelte eerste, Jesaja 9 vers 5. Want 'n kind is vir ons gebore. 'N seun aan ons gegee en heerskappy is op sy skouers. Hy word genoem. Stop net daar. Jesaja sê, dan word 'n kind vir ons allemaal gebore, dis 'n geskenk wat ons gegee het, die tyd het aangebreek, finaal is die tyd hier, ons profiteer nie meer van 'n kind wat eendag gaan kom nie, die kind is hier, kind is vir ons gebore, en hy sê, hierdie kind is aan ons gegee, en daar's koninglikheid in hom, die heerskappy sit op sy skouers, en dan sê hy, maar hierdie kind het 'n spesiale naam, hierdie kind word genoem, nou julle moet weet, dat in hierdie tyd en in die Bybelse era, was name baie belangrik, name het saak gemaak, jou naam was 'n aanduiding van wie jy is, of van waar jy vandaan kom, of baie keer was jou naam iets wat wys, waarheen speel jou lewe af, name was baie, baie belangrik, onthou julle vir Abraham, Abraham was net Abraham, maar toe God hom roep en God geef hom hierdie belofte en hy sê, Abraham, jy gaan die vader van nasies wees, toe verander God sy naam na Abraham. Selfs vir God, dis nie net vir mense nie, was name belangrik. En daarvoor kom God en hy sê, Abraham, van nou af sal jy geken word as Abraham en ek herinner jou aan die belofte dat jy die vader oor nasies gaan wees. Kan jy dink? En daai droë tye van Abraham en Sara se lewe waar geen kind voortgekom het nie, daar was geen hoop meer nie, maar Sara roep Abraham,
als God naar Abraham uitroep en hy sê, Abraham, dan herinner sy naam om aan sy destiny. Name is belangrijk. Onthou jy, daar was een ook in die Ou Testament. Sy naam was Jabes. Sy ken sy story. So klein storiekie, so tussen al die reels en regulaties van die wetboeken. En Jabes, sy ma, het swanger geraak met hom, en toe sy die dag moes geboorte skenk, toe kom haar geboorte met groot smarte saam, baie pijn en een baie moeilike geboorte gehad. Sy noem hom toe Jabes, en hy sê, jou naam beteken die een wat smart bring. Kan jy jouself indink? So in Jabes se geval, wys sy naam hier na wat het hy gedoen, waar kom hy vandaan? En dalk ook een bykie van de projectie hoe sy rest van sy leven gaan lyk. Ons dankie Vader dat God in die naam sy mag en kracht verander in Jabes sy leven. Name was belangrijk. Onthou jylle was ou met die naam Simon in die Nieuwe Testament. Jylle sal hem ken as Petrus. Nou Petrus was eerst net Simon gewees. Maar God en Jesus Christus praat met Simon en hy sien hierdie onuitputtelike potentiaal in Petrus, hierdie visserman. En hy sê vir hierdie visserman, jy is nie meer gewone visserman en jou naam is nou Petrus. Rots, want jij is die rots waarop ik mijn kerk bouw. En ik denk als Petrus zo kijkt naar zijn nederige achter, zijn nederige afkomst, en hij kijkt, ek is maar net een visserman, en hij staat in groot gehoor, en die gehoor skree uit voor hom, want jij zit een visserman, wat kan je ons leren? Dan onthou hy, Jesus het gesê, jou naam is niet meer Simon nie, jou naam is nou Petrus. Jij is die rots op wie ik mijn kerk gaan bouw. En dan iewerskielik raak wat God zijn naam, die naam wat God van raak belangrijker as die naam wat mense omnoem. Name is belangrijk. So Jesaja sê, kom ons kyk weer wat sê Jesaja, 9 vers 5, want een kind is vir ons gebore, een seun aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers, en hy word genoem, is hy gereed? Wonderbaar, raadsman, sterke, ewige vader, en vrede vos. Bring dit nie vir jou vertrouwen nie, bring dit nie vir jou hoop nie, om te hoor wat sy naam is nie. Nou ons gaan elk een van hierdie weke op pad na Kersfeest toe, gaan ons by een van hierdie name stilstaan, want jy het nodig om te weet waarom word hy genoem, wat hy genoem word, want as het by God sy name kom, is dit nie sommer net name nie. As het by God sy name kom, is het deel van sy destiny, is deel van sy karakter, en is deel van sy wese, en dan meer as dit net. Dis die kind wat vir jou geboor is, is jou eerste kersgeskenk op die heel eerste kersfeest. Is vandag ons geskenk aan my en jou. Vandag kyk ons na die woord, wonderbaar, sy naam. So aan my en jou is 'n kind gegee. 'N kind is vir ons gebore en sy naam is wonderbaar. Nou, baie teoloë wil vir ons sê, dat die woordjie wonderbaar maar net 'n bijvoeglike naamwoord is, dat jy eindelijk moet lees, wonderbare raadsman, hy is een goeie raadsman. Maar nee, die woord in die Hebreeuws wat hy gewyf word is pele, en dit is een selfstandige naamwoord, hy word gebruik as een selfstandige naam, een losstaande naamwoord, en hierdie selfstandige naamwoord, wonderbaar, beteken wonderlik, wonderwerk, en mysterie. Ja, dis wat die naam beteken. Is baie interessant dat Jesaja die naam eerste sit, en is baie interessant dat hy God of Jesus, die kind wat gebore word, wonderbaar noem. Die eerste keer waar hierdie naam ooit voorkom, is in Rigters 13 vers 17 tot 18. Daar was een man met die naam Manoch. En hierdie man, Manoch, daar kom een verskyning van God aan hom deur middel van een engel. En Manoch staan daar, en die engel verskyn aan hom, en bring wonderbare woorde aan hom. En hy luister naar die woorde, en Manoch sê, hoorie, ek wil net gauw vraag, wie is hierdie God se naam? En God sê vir hom, ek kan nie vir jou sê nie, dit is te groot. Hier die naam is te groot. Ek kan nie vir jou my naam sê nie, dit is net te ver, jy gaan dit nie kan begryp nie. Maar wat ek vir jou wel gaan sê, jy kan my noem, wonderbaar. Dis die eerste keer waar God na homself wys en God sê, my naam is wonderbaar. So dis nie net 'n naam wat Jesaja aan ons gee en sê, dis wat die kind genoem word nie. Dis ook een van God se name. Sy naam is wonderbaar. Die leuk kom sê ook en sê dat
God is wonderbaar, omdat hij tegelijkertijd God en mens is. Het is een van die groot mysteries wat ons mensen niet makkelijk kan begrijpen. Hoe kan Christus geboren worden, vlees en bloed, die een man en een mens wees? Maar in hom is ook God. En hij is ook God. Je ziet die incarnatie van Christus, die menswording van Christus, is een van die groot wonders van ons evangelie. En ek en jy sukkel om daarover te dink, ons sukkel om het uit te pleis, ons verstaan het nie. Daarom is een kind voor ons geboren. Het is een groot geskenk, maar het is mysteries. God het kind geworden en is aan ons gegee. En daarin lee die waarde van Christenskap, daarin lee ons story opgevang in die wonderbare. Het is die hele menswording van God wat wonderlijk is, wat onbeskryflik is. Ek kan nie staan dink nie. Jesaja sê in hoofstuk 7 vers 14 sê hy. Hy sê daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee. Kyk. Die maagd sal swanger word en 'n seun baar en sy sal hom noem Immanuel. Immanuel. Wat beteken Immanuel? God met ons. Dit is deel van die wonder van God. God is wonderbaar, hy is wonderbaar, en daar's baie elemente van God wat wonderbaar is. Ons moet het weten, en ons moet verstaan, dis die geskenk wat aan ons gegee is, is die God wat wonderbaar is. Hy is wonderbaar, hy is onbeskryflik. Dit kan nie uitgeredeneer word nie, dit kan nie met menselijke redenatie beskryf word nie. Dit is bonatuurlik, en dit is een wonderwerk. Nou, sal jy verras wees as ek vir jou sê die mensdom soek eindelijk nie 'n wonderbare God nie? Sal jy verras wees as ek vandag vir jou sê ons hou nie eindelijk van mysterie en wonderwerke nie? Kyk baie mooi in die wêreld. Mysterie maak ons bang. Ons hou nie van mysterie, dit maak ons bang. As ons iets mysterieus sien, dan wil ons iets doen. Ons wil dit bestudeer. Ons wil het uitlee, ons wil het uitredeneer, en ons wil het netjies in een boksie sit en sê, nou verstaan ons dit. Want mysterie kan ek en jy nie beheer nie. Ek en jy kan nie mysterie beheer nie, ons kan het nie verstaan nie, en daarom is ons nie in beheer nie. Ons hou nie daarvan nie. Ons hou nie van goeders wat nie beskryf en verduidelik kan word nie. So wat doen ons met wonder? Ek en jy probeer wonder uitredeneer. Die wêreld, kom ons sê so eerder, die wêreld probeer die wonder van die kerk redeneer en belaglik maak. Ons probeer al die wonderwerke beskryf as natuurlike verskynsels. En ons probeer die wonder uit God uithaal. Ons doen het met God constant. As ons God in 'n boks kan plaas, en ons kan hom netjies toemaak, kan ons God plaas waar ons wil. My vraag is net, as ek God netjies in 'n boks sit, het ek nie dan God geword nie? Is ek nie dan die een wat God vat en hom kan beheer nie? Is ek nie dan God nie? Dink 'n bietjie wat maak ons met God. Ons kom by sy skepping, die mees mysterieuse wonderwerk van alles. God kom en hy praat en uit sy woorde uitkom die kosmos tot beskikking. Die kosmos vorm en hy kom tot bestaan. Die mooiste en die beauty kom uit sy woorde uit en het word werklikheid. God se woorde is nie dagdroom nie. God se woorde skuif materie in die natuurlike wêreld kom in lyn en in orde volgens God se verlange. Dis mysterieus. Wat doen die mens met skepping? Ons kom sê, dit kan nie wees nie. Dit kan geheel en al nie wees nie. Praat en bestaan hierdie goed onmoontlik. Ons het 'n baie beter beskrywing. Ons het in die teleskope gekyk. Ons het ons wetenskap gedoen. Weet jy hoe hierdie wêreld tot bestaan gekom? Nie deur iemand wat praat nie. Man, waar in die lewe? Was 'n groot ontploffing. En dit maak baie sin, hè? Ja. Ek en jy is een groot ontploffing. Die beauty en die majesteit van sy heelal was maar een groot ontploffing. Die oomblik as ons kan beskryf, dan voel ons beter. Kom ons sê dit in die skoolboeke, kom ons leer dit vir die kinders. Ag, dit maak het baie meer sin. Glo aan woorde wat kan verander en die wêreld kan skep nou is. Onthou julle in die Bybel,
toe Israel so uit Egypte uitkom en hulle is in die woestyn, hulle is honger en hulle is opstandig eindelijk teenoor God. Onthou julle dit? Exodus 16 vers 4, ek lees het vir jou hier. Toe sê die Here vir Moses, kyk, ek sal vir julle brood uit die hemel laat reën en dan kan die volk uitgaan en die dagmaat by mekaar insamel, so dat ek hulle kan beproef of hulle in my wet sal wandel of nie. Hoor wat sê God? Hy sê, ek gaan een wonderwerk doen vir julle. Julle mou nie en julle kla, maar ek gaan iets mysteries doen. Ek gaan iets groots doen. Julle gedagtes gaan het nie kan uitredeneer nie. I'm gonna make, do a miracle in your midst. En het gaan uit die hemel uit reën brood. Wonderlijke, mysterieuse brood. En julle gaan kan eet en gesatisfied wees. Nou kom die kenners. Sê julle brood uit die hemel uit in jou lewe, waar hoor jy dit? Kan nie wees nie. Hierdie God is daarom nog nie wonderbaar nie. Hy is ook nie so mysterieus nie. Weet jy wat was dit? Hulle sê, daar is een insek wat seisoonaal deur die woestijn area trek. Hierdie insek gee een resin-like materiaal af. Ek weet nie by wat sy gaaikie kom het uit nie. Moet my nie vra nie. Maar hierdie resin sê hulle is soet, suikerachtig, en het vol proteïene en die Arabiere ken hierdie insek, en wat noem die Arabiere dit? Hulle noem het manu. So daar is het bewys. Dit was nooit brood uit die hemel uit nie, ouwe. Dit was insekte. Hier insekte poep jening uit. En dan het julle manna. En nou het ons het vir julle verduidelik. Maak het vir jou sin? Voel jy lekker daar oor? Voel jy nou beter oor die wereld? Laat ons dit vir jou in een box kon sit en jy kan het uitredeneer. Ek het een paar probleme met daardie beskrywing, met daardie redenasie. Die eerste beskrywing is, die insekte wat kom, ja, dis daar, maar dis seisoonaal. Israel was vir baie jare in die woestijn, dit was nie seisoonaal nie. Die tweede probleem wat ek het, al die woestijnmense ken hierdie insekte. En vir die Israelite wat soveel jare in die woestijn was, sou nooit gedink het dat dit is 'n wonderwerk nie. Die Israelite het so geglo dat die wonderwerk is, dat hulle van die manne by mekaar gemaakt het, in een goue bak gesit het, en dit in hulle mees heiligste relik gaan bear het. Die heiligste voorwerp in Israel was die verbondsark. En die bak manne in die verbondsark gaan bear, dat die generaties het kan onthou, en kan onthou, en kan onthou gaan lees. Dit is 'n wonderwerk. My tweede probleem met hierdie, net een klein probleempie wat ek het. Hierdie insekte is nie brood uit die hemel uit nie. Dis insekte uit die modder uit. Dis vliee uit die modder uit. Come on, as God sê, ek reën brood uit die hemel uit, dan wil my hart glo, God reën brood uit die hemel uit. Hierdie oomblik as ons daai wonderwerk wil verander, dan verander daar soveel simbole reg deur tot in die goeie nuus en evangelie in. Die symbool van brood wat lewe bring, is altyd die symbool tussen ons en God. Jesus Christus word die brood van die lewe. Hy word nie die vlieg nie. Hy word die brood van die lewe. Daai symbool om hom te probeer wegvat, verander ons goeie nuus, verander ons evangelie tot in die diepste aard. Ouens, ons moet nie die wonder probeer uit God uitvat nie. Hy is wonderbaar. As jy probeer die wonder uit die Bybel uitskryf, as jy probeer die wonder verwyder en die mysterie verwyder, dan begin jy raak aan die kardinale essens van die evangelie. Dan begin jy raak aan die kern van ons boodskap. Dan is jy in baie diep water. Liewe gemeente, ek is naby en afsluit, ek wil vir Danne van hulle vra om slank vorentoe te kom, dankie Karina en Rudy. Wil jy regtig die wonder uit die Bybel uit beskryf en redeneer? Wil jy regtig God in 'n netjiese boksie sit en 'n God hê wat jy oor basis? Dalk was dit waarom afgode so populêr was. Jy maak hom soos jy wil hy moet lyk. Jy sit hom in een boks, soos jy wil hy moet wees, en jy kan hom in die tas, kas toesluit, wanneer jy hom nie meer wil hê nie. Jy kan hom uithaal, een speciale vakantiedag. Nee, ons God is groter as dit. Ons God, en die geskenk, wat aan my en jou gegee is, die Jesus Christus, is hy is wonderbaar. Ek wil nie so leef nie, ek wil nie sonder wonder in my leven leef nie, ek wil nie sonder mysterie leef nie, ek weet nie van julle nie, maar kan ek met jou werklik eerlik wees vandag?
ek en Karina en my huis het wonderwerke nodig. Al wonderwerke uit my lewe uit, nou vat jy my krag. Al die wonder van een God wat werk in my lewe, al sing ek het nie. Al die mysterie van God wat elke dag bezig is om my te beskerm en my te werk, my raad te gee, my te lei, van dit uit my lewe uit, dan verloor ek alles. Ek en my gesin het honger na wonderwerke van God. Dis ons kans sien vanmorgen. Ons het nodig om te glo dat God nog die beste vir ons het en die beste op pad is. Op 'n bonatuurlike wyse gaan God se goedheid nog oor ons reën. Dit maak dat ons kan opstaan in 'n wêreld wat in chaos is. Dit maak dat ons kan hoop hou. Do you really want to explain that God is ordinary? That miracles doesn't exist? Go ahead. Ek wil nie. Ek wil glo in die wonder van Kersfees. Ek wil glo dat vir ons 'n kind gebore is en dat die kind wat vir ons gebore is wonderlik is. Mysterieus is en vol wonderwerk is. Ek wil glo dat hierdie kind is gebore uit die maagd Maria en dat God bonatuurlik dit laat werk het. Ek wil glo dat hierdie kind eindelijk God is en dat hierdie kind op die wêreld groot geword het en dat hy gewandel het op die aarde en hy het wonderlike dade gedoen wat nie beskryf kan word nie. Hy het water in wyn verander. Hy het siekes genees. Hy het blinde oë laat sien, hy het dowes laat hoor. Hy het liefde gegee op wonderbaarlike maniere. Lammes het geloop en waar hy gekom het, het hy wonder gesaai. Mense het hom nie gevolg omdat hy 'n goeie scientist was nie. Mense het hom gevolg want hulle kon nie glo wat hulle sien nie. He's a God of miracles. And he's alive. And he's alive today. Hy is 'n God vol wonder en mysterie. Ek glo dat hierdie selfde Christus het met die wonderbaarlikste krag sy lewe gaan neerlê en 'n groot opoffering gemaak en sy lewe gegee vir hierdie wêreld. En dan wonder bo wonder, iets wat ek nie kan verstaan en begryp nie, maar my Bybel sê dit is so. Het hy afgedaal tot in die doderyk in en hy die sleutels van die dood gaan vat by Satan en Satan is nie beheer van die dood nie, maar my God het die sleutels van dood en lewe. En dan, die wonderwerk van wonderwerke, die mysterie van mysteries, op een of ander manier het God sy hand diep in die doderyk ingesteek, en hy het Christus gevat, en hy het hom opgetel, en het hom lewende gemaak, met 'n verheerlikte liggaam, het Christus geloop en verskyn aan honderde. Die getuienisse was oorweldigend, die Romeinse ryk kon dit nie dooddruk nie, niemand kon dit dooddruk nie, en vandag nog staan daai storie, as werklik lewendige waarheid. En Jesus Christus op 'n wonderbaarlike manier opgevaar hemel toe. En hy sit en hy regeer. En hier is vir my die storie. Daardie God wonderlik en mysteries werk in my lewe en in jou lewe al sien ons dit nie. 'N Seun is vir ons gebore en sy naam is wonderbaar. Wil jy nie saam met my kom uitsien na Kersfees? 'N Seun is vir ons gebore en sy naam is wonderbaar. Mag jy bedien word met die musiek wat praat oor die mysterie en die wonderdade van God. Dankie Kaleidoskoop. Amen. Creation there at the start before the beginning of time. With no point of reference, you spoke to the dark and fleshed out the wonder of life.
as you speak. 100 billion galaxies apart, in the vapor of your breath, the planets fall. The stars are made to worship, so will I. I can see your breath. If you gave your life.